Mens vat verantwoordelikheid. If you realize your responsibility, you will realize your destiny. Net een mens is verantwoordelik vir jou lewe, jy. Nie jou onderwysers nie, nie jou ouers nie, nie jou vriende nie, niemand anders nie. Jy is verantwoordelik vir jou eie lewe. So motiveer jouself, neem vandag verantwoordelikheid om jouself te motiveer om die beste jy te wees. Maak jou eie besluite. Nie jou onderwyser of jou ouer of jou vriende of enige iemand kan besluit waarvan jy hou en hoe jy gaan presteer nie. Jy besluit waarvan jy hou en hoe jy gaan presteer. Nou is jou tyd. Jy is die toekoms van vandag. Jy is werd om die resultate te kry wat jy wil hê. So gaan en kry die resultate wat jy wil hê. Vat ook die blame. Hier is waar verantwoordelikheid moeilik raak. Dis moeilik om ons foute te erken. Maar jou foute is niemand anders se skuld as jou eie nie. Trotseer dit. Wees die man en erken jou foute. Korrigeer jou foute, leer uit hulle en doen dit dan beter volgende keer. Vergewe ook jouself vir jou foute, want dis makliker om volgende keer jou foute te erken as jy nou daarvoor verantwoordelikheid vat, dit erken en aangaan met jou lewe. Dan is dit maklik om volgende keer weer te sê, ekskuus, dis my fout, en jouself te vergewe en aan te gaan. Maar as jy verantwoordelikheid vat, dan kan jy ook krediet vat. As jy weet jy is verantwoordelik vir jou prestasie in alles wat jy doen, dan kan jy krediet of erkenning vat vir jou prestasies sonder om eers skuldig te voel. Jy kan trots wees op jouself, maar onthou ook saam met dit, bly nederig, leer dis 'n goeie eienskap. Leer om nog steeds dankie te sê vir mense wat jou positief beïnvloed, maar jy kan krediet vat vir jou prestasies. En moenie moed opgee nie. Jy kan dalk nou beheer hê oor jou lewe vandag, maar môre kom iets en breek jou heeltemal af. Dit is maar 'n aanhoudende proses, maar hou aan. Jy weet nie wat hou die toekoms vir jou in nie. En op die ou einde is jou lewe en hoe jy dit geleef het, die resultaat van jou eie keuses. Winston Churchill het gesê, "The price of greatness is responsibility." Dink daaroor.